Die laaste slag kondig 8 uur aan. Welkom in nagrus. Ons begin met die weer. Vandag was so warm dat selfs die sandlopertjies dit nie kon waag om hulle neuse by hulle gate uit te steek nie. Meneer Leroux, die skoolhoof, het alle buitemuurse aktiwiteite by die skool opgeskort tot verdere kennisgewing. Die hitte maak die reuk wat uit nommer 3 Kerkstraat uitsypel absoluut ondraaglik. Die ingewande van 'n 5 dae dooie donkie is 'n asemhaalbare aroma wanneer dit met die muisnesklank vergelyk word. Volgens Giel van die weerstasie op Sandkop is daar nog geen verligting weersgewys in sig nie. Dit lyk ook of die weer ons kommunikasiesisteem beïnvloed. Kleinse sê dat matrone gekla het dat sy nie dokter Swanepoel se instruksies duidelik oor die lyn kon hoor nie. Tant Truida van die ouetehuis het ook gekla oor onderbrekings in haar 2 uur lange gekekkel met oom Stoof. Kleinse sê dat dit die eerste keer is dat daar probleme ondervind word met die telefoonstelsel. Van tant Truida gepraat. Daar is nog geen nuus rondom die verwikkelinge aangaande haar aanbod om 'n Koos te koop nie. Tant Sally was ook nog nie beskikbaar vir kommentaar nie. Nou vir aktueel. Die hele dorp is in rep en roer met voorbereidings vir Saterdag se bazaar. Daar's nie meer plek in die konsistorie vir al die gebak nie. Tant Kotie het 96 dosyn vleispastytjies vanmiddag afgelaai. Gawie van die slaghuis sê dat sy nie die maalvleis by hom gekoop het nie. In elk geval, dominee is op soek na 'n ander lokaal om die kerksraadsvergadering wat vir Donderdag aand geskeduleer is te hou. Hy is nie te seker dat die kerksraadlede die versoeking in die konsistorie sal kan weerstaan nie. Enige iemand wat kan help met 'n lokaal van 6 tot 7 Donderdag aand kan gerus vir dominee kontak. In omgewingsake wil ek met 'n dankbare hart noem dat Samuel, die luislang, geen neeweffekte toon na sy ekspedisie gister nie. Piet sê dat Samuel 'n bietjie lusteloos was, maar dat sy eetlus weer vanmiddag terug na normaal is. Hy het 1,5 dosyn veldmuise van Klein Piet se versameling verorber vir aandete. Gelukkig teel hulle aan soos, wel, muise. In sportnuus is daar nie veel te vertel nie, behalwe dat voorbereiding intensief aan die gang is vir Saterdag se jeugsky-kompetisie teen die verdedigende kampioene Garries. Ons dorp se motorwerktuigkundige, Petrus Wingnut de Tooy, oefen al heel week sy regterarm deur dominee se Mercedes se engine in en uit die engine kompartement te tel. Dominee is juis op hete kole oor die genoemde Mercedes. Hy wil hom graag Saterdag gebruik om vir dominee van der Walt van Garries te wys hoe 'n spogryding lyk. In alle geval, dis maak of breek die naweek. Klein Filies van oom Groot Filies sê dat dit beslis tyd is dat die trofee terugkom nagrus toe. Ons wens julle alle sterkte toe, manne. Maak ons trots. 'n Soete nagrus.